Ons wil vrienden, familie, ik denk meestal is familie, so ja. Welkom jy bij vanmorgen's roudiens vir Lazelle. Ons wil die kijkers wat inskakel via die virtuele platforms ook welkom jy. Ons het nou die eerste gedeelte van die dienst al klaar behartig, waar die familie hulle huldeblyke aan Lazelle gegee het. En het is wonderlik om te sien hoe sy vir elke persoon iets anders te beteken het. En hoe elke persoon iets ook dieselfde ervaar het in Lazelle. En ons sal later in die boodskap bietjie kyk, hoekom dit so is, hoekom die paadjie vir elke persoon anders is, en dat dit eintlik 'n seën is. Maar ons wil in hierdie oomblik net ons hoofde buig, en ons wil die groot vertrooster uitnooi, om saam met ons te wees in hierdie diens. Onse Vader, wat in die hemel is, wanneer ons praat van ons wil uitnooi, is het eintlik nie die regte taal om te gebruik nie, want lang voordat ons hier was, was U al besig. En Vader, ons nooi eintlik meer uit, dat ons harte ontvanklik sal wees, vir U werk, in ons. Soos wat ons die dood van een geliefde moet verwerk, Vader, ons weet dat die dood elke keer ons aanraak, want ons was geskape met die vooruitsig van dit nooit ervaar nie. En daarom, wanneer ons dit ervaar, besef ons iets is verkeerd in hierdie wereld. Maar ons wil ook vanmorgen dankie sê dat U het die antwoord vir ons gebring. U het seker gemaak dat daar 'n toekoms vooruitsig is, om ons geliefde Lazelle weer eendag te kan sien. Dis my nederige gebed in U heilige naam, dat U nou naby sal beweeg, soos wat ons die familie bemoedig, en bystaan in hierdie moeilike tyd. Amen. Ons sal begin met 'n huldeblyk in die vorm van 'n video. I live through you.
say how long will I love you? As long as stars are above you, and longer if I may.
Cape Jack. Verder als die seese van Giepse bed. Meer als die geest bij die klein karookenste vies. Jij denkt jij is lief van mij, maar ik lief jou meer. Jij denkt jouw hart klopt van mij, maar ik kan mijne niet keer. Als jij me wil drukken, werd je stijver vast. Stuur mij gauw en ik zal jou verras. Zit het van mij, dan wijs ik jou weer in weer. Ik lief jou meer. Langer als die draai van die kapse draai. Zie een viskus bij, fijner als wijd, word als die hoogste berg. Meer als al die borrels in mijn borrelbaan, groter als die foto's op die Noordwestpad. Verder als ver, langer als die in je lijn. Jij denkt je is lief van mij, maar ik lief jou. Leeftijd saam. Behalwe vir al die prachtige oomblikke wat julle daar gedeel het, was het ook opmerkend hoe minder die hare bo geword het vir jou, Paul, hoe meer het om die kakebeen gegroeid. En is ook opvallend hoe ek mens kan sien, waar was die eerste jaar gewees na school? Nee? Dis gewoonlik waar die hare die grootste is. Baie dankie dat julle dit met allemaal wat deel was van haar leven gedeel het. Ek denk ons het een prentjie gekry, vir die van ons wat haar nou nie so lang geken het nie, kon ons een prentjie kry van wie sy was. Ek hou daarvan in die manier hoe jy afgesluit het, tot ons mekaar weer sien, of tot ons weer sien. Want dit is toch die belofte waarmee ons loop, is het nie? Dit is die belofte waarmee ons loop. Toe Paul vir my in die week vraag, wat denk ek van Jesaja 57 vers 1 en 2, om dit as een gedeelte, een bybelgedeelte hier, in die program te sit. Sê, dit is een gedeelte waar baie dinge gebeur. Maar as dit aanklank by jou vind, en een antwoord vir jou gee, sit hom daar binnen. En hoe meer ek het gelees het, hoe meer het ek besef dat dit is toch waarmee ons struikel.
waarmee ons sukkel. En dat hier 'n antwoord vir ons gegee word. So ek wil graag vir julle lees Jesaja hoofstuk 57. Die van julle wat 'n programmetjie het, kan saam lees. Jesaja hoofstuk 57 vers 1 en 2. En dit lees soos volg. Die regverdige gaan ten gronde, maar niemand neem dit ter harte nie. Getroue mense sterf, en daar is niemand wat insien dat dit as gevolg van onheil is, dat die regverdige sterf nie. Hy gaan die vrede binne, hulle sal op hulle beddens rus, elkeen van hulle wat sy regheid pad loop. Wat as ek net nee gesê het? Wat as ek nie in die kar geklim het nie? Wat as ek net ietsie anderste gedoen het in daardie oomblik? Wat as? Is seker die maklikste vraag om te vra wanneer ons in die aangesig van verlies staan, vooral soos wat ons skielike dood van 'n geliefde ervaar. Dit is half asof dit van self ingewals kom en die ruimte van die gedagtegang kom vul met allerhande emosies en gevoelens. Dit is 'n vraag wat ons malende gedagtes verder kom wroeg en ons geestelike welstand meeste keer kom belas. Wel, dit is 'n normale reaksie. Wanneer ons verlies ervaar, wanneer ons in die rouproses is, kom die wat asse. In my ondervinding van berading is hierdie vraag baie maal die grondslag vir skuldgevoelens en uitdagings wat lidmate ervaar. Dit steur die vrede en die gemoedsrus en laat ons meeste maal nie in 'n goeie spasie nie. Soos ons as gemeenskap, gemeente, familie, gesin en dan Paul, jy as man, moet afskeid neem vandag. Kan die wat as 'n struikelblok word vir ons genesing? Genesing in op sigself is ook 'n wye spektrum, maar vir vandag is dit net om afskeid te kan neem van ons geliefde Lisel. Een van die grootste wat asse waarmee ons hier kan sit vandag is die vraag, wat as dit die laaste keer was wat ons mekaar gesien het? Wat is daar hierdie oproep, die laaste oproep was? Ek wil vanoggend met julle 'n bemoedigende boodskap deel, wat die wat as ontlont in die belofte van die ek is. Wat ons beweeg van die arena van gebrokenheid en sy wat as, na die fondasie van standvastige getrouheid in die ek is. Ek wil hoop met julle deel sodat die trane wat ons sal huil nie soos die trane sal wees van onsekerheid nie, maar met 'n omhulsel van hoop. Wanneer Paulus vir ons skryf dat ons nie moet treur soos die wat geen hoop het nie, het hy nie bedoel ons mag nie hartseer wees nie. 'N prof van my het eens 'n treffende gedeelte met ons gedeel en hy het gesê, o wat gehuil het, kan beter sien. O wat gehuil het, kan beter sien. Dit is 'n kosbare gedagte om te weet dat ons hartseer, ons rouproses, is iets wat genadiglik aan ons gegee is, sodat ons verlies kan verwerk. En verwerk beteken nie sodat ons kan vergeet nie. Daar word ook nie 'n vooropgestelde paadjie gegee in die rouproses nie,
Want God weet dat elke verlies, elke persoon verskillend aanraak. En ons kon dit in die heldeblyke sien. Ons het die voorbeeld van David, wat een paar kinders verloor het aan die dood. En met elkeen het hy anderste getreur. Elke verlies is anders en elke rouproses volg 'n paadjie by homself. Partykeer kruis die paadjies mekaar, maar elkeen lyk verskillend en volg sy eie spore na bestemming van vrede. En dit is ons hoop. Dit is wat die laaste gedeelte van Jesaja 57 vers 1 en 2 herroep dit daar die vrede. Dit is belangrik om hierdie vergelyking van die rouproses te vereenselwig met 'n reistog. Vooral soos dit in die konteks van die vraag wat as en dan die antwoord maar die ek is benader. Wanneer ons loop met die onsekerheid van wat as die grondslag van ons wandel, kry ons 'n reistog sonder 'n eindbestemming. Inteendeel, omdat ons nooit ooit die vraag sal kan beslissend antwoord nie, wat as ek net, raak ons in gevaar van verdwaal en mag ons onsself dalk net verloor. Op ons wandeltog van rou, mag ons soms struikel en moeg word. Ons mag ook vra, wanneer is ons nou daar? Die van julle wat al met kinders gery het, weet daai vraag kom baie op, wanneer is ons nou daar? Die konsep van rou en die studie van die rouproses het eers onlangs regtig aandag van die akademisie en navorsing geniet. Toe Kübler-Ross in 1969 in haar boek On Death and Dying die 5 fases van rou begin voorgestel het, het dit die benadering tot ondersteuning vir persone wat verlies ervaar en deur die rouproses gaan ook verander. Nou dit is nou al meer as 50 jaar later. En intussen het hierdie model en teorieë al elke klas en navorsingsstuk seker gemaak. Dit het ook baie duidelik geword dat selfs die omvattende werk van iemand soos Kübler-Ross en die wat die studies verder gevat het, nie die omvang van die mens kon beskryf nie. En is die eindresultaat 'n vlaag aangepaste, uiteenlopende en soms vreemde teorie. Dit is asof die mens baie graag net daardie formule wil vasvang om te kan weet, vandag voel ek so, so môre moet ek so voel, en oormôre sal die seer weg wees. Ons is nie so eenvoudig geskape nie. Ons is onsagwekkend en wonderbaarlik geskape, volgens Psalm 143 vers 14. Partykeer wens mens in die aangesig van die pyn en verlies, dat ons maar net eenvoudige wese was. Maar soos wat ons paadjie van die rou stap, en ons kry die geleentheid om soos vandag hulde te bring aan 'n lewe, en ons ervaar dalk leemte en verlange, en ons voel die trane van eensaamheid, besef ons dat dit nie die som totaal van ons reis is nie. En ons het dit gesien met die huldeblyk van die foto's. Hoe baie van die foto's lag gewek het in ons. Ons ervaar herinneringe wat 'n glimlag op ons gesig bring. Ons voel die omgee van gemeenskap en familie. En kry geleentheid om die seëning van teenwoordigheidsbediening te ervaar. Die een wat bekend staan as die groot vertrooster, tree ook nader soos net die belofte van ek is kan. Skielik is hierdie paadjie wat deur die vallei van doodskade gaan, iets wat hoop binne ons aanwakker. Die doodloopstraatjies van wat as raak al hoe minder en die kruispaaie van geleenthede word duideliker
soos hulle selfse lewe wat ons lewens oorvleel het, 'n spesiale herinnering word. Ek wil dan nou net vlugtig 'n paar versies met julle deel, waar die sekerheid van die ek is, bemoediging bring vir ons. Ons eerste gedeelte kry ons in Exodus, hoofstuk 3. Exodus hoofstuk 3, en ons lees vers 13 en 14. Dit lees soos volg. Moses het vir God gesê, kyk, as ek by die Israeliete kom en vir hulle sê, die God van julle voorvaders het my na julle gestuur, en hulle vra my, wat is sy naam? Wat moet ek vir hulle sê? Is daar nie een wat as nie? Dit het nog nie gebeur nie, maar al klaar is het soos, wat as? God sê toe vir Moses, ek is wie ek is. Hy sê toe ook, so moet jy die Israeliete antwoord, ek is, het my na julle gestuur. God het weer vir Moses gesê, so moet jy vir die Israeliete sê, die Here, die God van julle voorvaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob, het my na julle gestuur. Dit is my naam vir altyd. Dit is my gevierde naam van geslag tot geslag. In hierdie gedeelte het ons hartseer, trauma en verlies. Die Here sê soveel wanneer hy in hoofstuk 2 verduidelik wat het hy gesien onder sy kinders. Vir 430 jaar lank het hulle al hoe verder en verder van God beweeg en uiteindelik deur die verlies van hul vryheid het hulle vertroue in God verloor. God sê vir Moses in vers 9 dat hy inderdaad hulle pyn en nood raak gesien het, want hy is 'n teenwoordige God. Moses begin met die bekende, wat as? Wat is hulle my bevraagteken? Wat is die farao nie na my luister nie? Maar God sê vir Moses, om vir die Israeliete te sê, ek is wat ek is. Die sekerheid van bevryding uit die heilige nood is versekerd in die aangesig van God se belofte. Paul, soos wat die onsekerheid mag opkom, antwoord God ook jou vraag vandag. Ek is wie ek is. As ons dink aan hartseer en die vraag van waar is God, is daar net een boek wat altyd tevoorskyn kom. En dit is Job. Nou Job 42 vers 5 is 'n baie bekende gedeeltetjie. En ek gaan hom nou nie vir ons lees nie, want ek sal net aanname maak van hom. Na al die raad en het advies van Job se vriende, tree God in en stel God vra aan Job. Hy sê vir Job, waar was jy toe ek hierdie gedoen het? Waar was jy toe ek hierdie lyn getrek het? Waar was jy? In hierdie bekende wenteling is God besig om vir Job te wys wie hy is en nog altyd was en dan ook sal wees. Die ek is. Job erken in vers 5 dat hy het God geken in die raamwerk van wat as. Of soos die Bybel dit vertaal, hy het God geken in die hoor sê. Maar nou, na hierdie ontmoeting met God, nadat hy deur hierdie rou proses gegaan het, het hy God met sy eie oë gesien. God so goed uitgesien. En dit bring ons dan naam 1 vers 7, waar dit sê, die Here is goed, 'n toevlugsoord in tye van bedreiging. Hy sorg vir wie by hom skuil. Ek het 2 weke terug die konteks geskep van hierdie 2 versies by 'n preek, agter hierdie preekstoel. Juda was omring deur onsekerheid van hul toekoms in die aangesig van die magtige Assiriese ryk. Maar te midde van hierdie onsekerheid verklaar die profeet God is goed. En dit laat my dink aan Psalm 91 vers 14 tot 16 waar ons die bekende toevlugspsalm kry. Die ek is wie ek is praat in geen onsekerheid
en gebruik die bewoording, ek sal hom beskerm. Ek sal haar antwoord. Ek sal by hom wees in nood. Ek sal haar red. Ek sal hom versadig. Ek sal haar verlossing laat ervaar. Die ek is, het dit gesê vandag. Nie net vir ons wat hier so is nie, maar hy was die God van Lazel ook. Hierdie gedeeltes is maar een druppel in die emmer van al die gedeeltes wat vir ons een eindbestemming gee om na uit te sien op ons wandel van rou. Dit gee ook vir ons die versekering dat daar een betroubare wandelsvenoot op hierdie reis is. Jesus het ook soos sy tyd nader gekom het om die kruisdood te sterf, geweet sy disippels gaan verlies ervaar. Hy het geweet, hulle gaan ook sê, maar wat as ons net? Wat as ons net 'n bietjie dit? Wat is ons, wat as? Soos ons die paar weke na Christus se dood ervaar in die evangelies, kry ons die prentjie van 'n God wat betroubaar, verskillend werk met elke disipel, soos wat hulle ervaring en sin maak van die trauma van Christus se dood. Hulle paadjie tot aanvaarding en genesing word ook gestap met God hand in hand. In Johannes 16 vers 20 tot 24 ten slotte. Ek wil dit vir ons lees. Johannes 16 vers 20 tot 24. Amen, amen. Nou Christus het altyd met hierdie begin om te sê, dit is seker wat ek nou vir julle sê. Daar is geen betwyfeling oor dit wat nou gesê gaan word. So Christus begin, amen, amen. Ek sê vir julle, julle sal huil en treur, maar die wêreld sal bly wees. Laat ons dink aan Jesaja. Julle sal hartseer wees, maar julle hartseer sal in blydskap verander. 'N Vrou ervaar pyn wanneer sy kraam, omdat haar tyd aangebreek het. Maar wanneer sy aan die kindjie geboorte skenk, onthou sy nie meer die swaar kry nie. Uit blydskap dat 'n mens in die wêreld gekom het. Daarom ervaar julle nou ook pyn, maar ek sal julle weer sien, en dan sal julle harte bly wees, en niemand sal julle blydskap wegneem nie. En op daardie dag sal julle my niks meer vra nie. Amen, amen. Ek sê vir julle, wat julle die Vader in my naam vra, sal hy aan julle gee. Tot nou toe het julle niks in my naam gevra nie. Vra en julle sal ontvang, sodat julle blydskap volkome kan wees. Julle sal huil. Julle sal hartseer ervaar. Maar deur die ek is gee hoop en hy skep 'n toekoms wat omring is met sekerheid en vervulling. Julle blydskap sal weer volkome wees. Die belofte van 'n eindbestemming. Dit is met hierdie belofte wat ons gedagtes draai na Openbaring 21 vers 3 tot 7. Waar die Here sê, daar sal nie meer seer wees nie. Daar sal nie meer dood wees nie. En kyk, ek sal julle trane wegvee. Kom ons hou vas aan hierdie belofte en weet dat in al die onsekerheid en warboel van ons huidige emosies, gevoelens en vrae, is daar 'n God wat verklaar, ek is wie ek is, en wat betroubaar sal optree om in te tree in ons hartseer en pyn. 'N God wat nie op 'n afstand besigtig nie, maar wat saam huil, want dit is sy kind eerste. Saam voel en saam opgetree het, sodat daar 'n toekoms vooruitsig kan wees. Een waar die verlies van geliefdes omskep gaan word in 'n blye dag, soos wat die basyne blaas en hulle self sal opstaan in 'n verheerlikte liggaam. Waar God self die trane sal wegvee
en sy belofte sal verweesenlik, ek is wie ek is. Laat die wat asse beantwoord word, en die ek sal by julle woon, julle sal my volk wees, en ek sal self, sal die dood vir ewig vernietig. Kom ons klou vas aan hierdie beloftes. Amen. Ons sal nou tyd gee vir 'n spesiale item. Skryf vir bedankings. Ek wil graag die volgende persone baie dankie sê. Eerstens wil ek vir Paul sê, my seun, vir al jou hulp, jou liefde, jou bystand, jou ontferming oor Jali terwyl sy so siek was. Elke dag vir haar versorg het en vir haar so makkelijk en gelukkig kon voel en dit ligter vir haar kon wees. My seun, jy het tot op die laaste jou uiterste gegee en gedoen om haar te red. Ons is ewig dankbaar daarvoor. Jy was een van tot die bitter einde toe by haar en haar probeer help. Aan Johan, vir jou wil ons ook baie dankie sê vir alles wat jy vir ons al gedoen het, tot op die laaste, al die bystand en hulp en ondersteuning wat jy vir Paul gegee het. Die spoedige reëlings wat jy getref het met die mediese mense om haar te kom help, die hulp wat hulle verleen het, die hulp wat jy verleen het om afvoer te reël en al vinnig uitsorteer. Dan wil ons ook aan afvoer dankie sê, vir hulle spoedige hulp en finalisering van alles.
Dan wil ik voor ma, voor oma, voor die prachtige reiker en bloemen, wat ons vandaag in die kerk het. Hier die bloemen is, soos wat Zellie se leven was, altijd vrolijk en opgeruimd. Voor Aneska en Paul, voor die prachtige slideshow, het nie woorde so mooi dit was nie. Dit was met baie liefde gedoen en word baie oprecht waardeer. Aneska, voor die prachtige blaadjie wat jy gemaakt het vir Zellie, sy sou so trots gewees het op jou. Baie dankie daarvoor. Dan vir baie hartelike dank aan leraar Andrew Gous vir die mooie boodskap en sy tyd wat hy vir ons uitgesit het om hierdie spesiale dag met ons saam te deel, word baie waardeer. Dan wil ons dankie sê, groot dank aan Johan en Amanda vir die samenstelling tydens die diens. Dan wil ons vir Gert bedank vir al sy ondersteuning en bystand en die Zoom-sessies wat hy met ons gehad het. En vir Dr. Roy en Jolanda Spamer vir al hulle hulp gedurende hierdie moeilike tye wat hulle vir Paul ondersteun het. Dan wil ons die kerk baie bedank vir die gebruik van die gebouw vir hierdie spesiale geleentheid en om afskeid te neem en totsiens te sê aan ons geliefde dochter, vrou, Lizelle. Allemaal wat bygedraai het met kospakkies, geskenkies, liefde en bystand gedurende die tyd, baie baie dankie vir alles. En dan laastens, indien ons enige iemand uitgelos het, wil ons net baie baie dankie sê vir julle betrokkenheid, liefde en sommer alles. Allemaal wat vandag hier is, vir sy het die wêreld beteken en sy het 'n baie sagte plekje gehad vir julle. Baie baie lief vir julle. Julle kan na die diens kan julle maar allemaal met my 'n draaitjie kom maak vir 'n koppie tee of iets. Dit is so moeilik. Mens wil intree in 'n drukkie gee. Hierdie tyd het regtig, ek weet nie hoe mens anders kan daar wees, behalwe om te sê dat ons kan ook eers eintlik sê ons voel saam met julle nie, want ons weet nie, maar weet dat ons doen wat ons dink die beste is. Kom ons buig ons hoofde, dan bid ons saam. Onse Vader, U sien ons hartseer. Ons kan dit nie in woorde omsit nie. Ons kan nie dit voel ook soos om te huil, raak nader aan te weer, daar's meer seer, daar moet nog meer iets wees. En U sien dit. U voel dit. En daarom, liewe Heer, vra ek vanmôre dat U hierdie familie spesiaal sal aanraak. Dat hulle U teenwoordigheid sal voel. Dat hulle die belofte van die ek is, sal ervaar. En dat die paadjie van rou, met die vooruitsig geloop kan word, om ons geliefdes weer te kan sien. Dis ons nederige gebed in die naam van Jesus Christus, ons verlosser. Amen.